Hi julle. Dankie dat jy weer tyd maak om saam met die Here te wees. Ek lees nou weer hierdie gedeelte van die ryk jong man wat by Jesus gekom het en vir die Here gevra het: "Here, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe?" En dan vers 21 en Jesus het hom aangekyk en hom liefgekry en vir hom gesê: "Een ding kom jy kort." So Jesus het na hom gekyk en Jesus het geweet daar is 'n fout met hom. Alles is nie reg nie. Daar is iets verkeerd. Maar wat my wonderlik is, hy het na hom aangekyk en hy het hom lief gekry. En dis eintlik wie God is. Hy het ons lief. Hy is baie lief vir ons. Ons kyk na mense en dan kyk ons na hulle werke. Ons kyk wat hulle doen of wat hulle vir my sê en dan het ek hulle lief. Dan gee ek vir hulle om. Dan hulle is op die regte plek. Jesus kyk na jou met jou foute en dan het hy jou lief. En dis wie Jesus is. Onvoorwaardelik het hy lief. Ons mense, maar baie voorwaardelik lief. Ons mense is om iets te doen of die persoon moet pas by wat ek wil hê, dan hou ek van hom en dan s'ek lief hom. Maar Jesus kom, maak nie saak wat jy aantrek nie, maak nie saak wat jy sê, maak nie wat se taal jy praat, wat jou veldkleur, wat jou voorkeur, wat se kar jy ry, waar huis bly, wat jou pa maane, niks van daai goed. God kom en sê: "Ek sien jy daar, jy kort iets. Ek sien jy het 'n probleem, maar ek het jou lief. Ek het jou lief." En God praat met hom van uit liefde uit. Jesus sê vir hom: "Kom volg my. Jy moet eers iets gaan doen, alles gaan weggee. Dit wat heers in jou lewe, kom los daarvan, kom volg my." Jesus sê: "Ek wil jou by my hê." En ek en jy moet ook besef dat God ons liefhet en hy wil ons by hom hê. Hy wil ons ken, hy wil by ons wees. En ek wil jou aanmoedig om na Jesus te gaan, om besef dat die Here jou lief het. Jy moet onthou, die duivel wil jou bewus maak van al jou tekortkoming, van al jou foute, en jy is baie bewus van al jou foute. En dis al wat jy raak sien. Maar Jesus kyk na jou, dan het hy jou lief. Hy gee vir jou om, hy sien jou raak, hy sê, maar jy is belangrik vir my. Hy praat met jou van uit liefde uit. Hy praat nie van uit veroordeling uit nie. Hy praat uit liefde uit. En die duivel wil nie, jy moet weet dat God jou lief het nie. Want die oomblik as jy besef dat God jou lief het, dan begin jou lewe te verander. Dan leef jy anders en jy dink anders. En ek dink, hierdie ryk jong man het net gehoor, hy moet alles gaan los. Hy het nie gesien dat God hom lief het nie. Hy het nie beleef, luister, God het hom lief nie. Al die ander mense het Jesus raak gesien dat Jesus na hom kyk, dat hy hom lief het. Die Bybelskrywer Markus het gesien, Jesus het hom lief. Maar hierdie ou het net sy goed gesien. En dit is dalk die probleem. As jy net jou goed lief het, dan besef jy nie hoe lief God jou het nie. As jy vandag besef dat Jesus jou lief het en dat Jesus vir jou omgee. So as jy nou stil raak, dan raak jy stil daar by die Here en sê: "Dankie Here dat U my lief het. Dankie Here dat U vir my omgee met my tekortkominge. Maak nie saak wat ander sê en ander dink nie. Met my foute het jy my lief. Dankie dat jy my lief het." En nou by is, kom ek bid vir jou. Jesus, ek bid vir môre, vanmiddag, vandag, wanneer hulle ook al luister, dat hulle net vandag sal besef dat U hulle lief het. Dat hulle so bewus sal wees van U liefde. U kyk nie na hulle foute nie. U kyk na hulle liefde. U kyk met liefde na hulle. Dankie vir die vrede en die goedheid wat oor hulle is. In die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy luister. Jy's 'n great blessing. I have known the Father's care for me. He's been good. He's been good. Through it all, He's always there for me. God's been good to me. I have known the Father's care for me. He's been good. He's been good. He's been good. Yes, He has. And through it all, He's always there for me. God's been good to me.
storm through the night. Come what may, everything will be all right. I have known the Father's care for me. God's been good to me. I have known the Father's care for me. He's been good. Yes, he's been good. Yes, God has been good to me.